Alvorens, baie welkom by nog 'n KiX-kerk en ek hoop regtig dat dit met jou baie goed gaan en dat jy 'n heerlike week gehad het en dat jy sommer uitsien na die naweek. En as jy besig is om eksamen te skryf, dan hoop ek dat dit baie goed met jou gaan. Mag jy hard werk en leer en dat dit sommer net 'n goeie ervaring ook vir jou wees. Ek wil begin deur vir jou te vra, wat is jou gunsteling boom? Wat 'n boom is vir jou die heel mooiste? Nou, ek het vir jou 'n prentjie opgesit van die boom wat vir my die heel mooiste is, en dis in die wêreld waar ek groot geword het, daar bo in die Limpopo provinsie, en dit is 'n willese ring, en jy kan sien, hy het so plat toppie aan die bokant, en dit is my gunsteling boom, en as ek daai bome sien, as ek na my ouers toe gaan, dan weet ek sommer, ek is nou by die huis, so daar is my gunsteling boom, daar kan jy sommer gou sê, wat is jou gunsteling boom, watter boom is vir jou die heel mooiste? Maats, dis 'n voorreg om jou te groet in die naam van die Vader, en die Seun, en die Heilige Gees. Amen. Kom ons sing lekker saam met oom Ferreira. Wie is die koning van die oerwoud? Wie is die koning van die see? Kloek, kloek, kloek. Wie is die koning van die groot heelal, wat alles vir ons gee? Wie is die koning van die oerwoud? Wie is die koning van die see? Kloek, kloek, kloek. Wie is die koning van die groot heelal, wat alles vir ons gee? Sy naam is J-E-S-I-S. J-E-S-I-S. Jesus, Jesus. Sy naam is Jesus, die koning van my hart. Wie is die koning van die oerwoud? Wat alles vir ons gee. Sy naam is J-E-S-I-S. J-E-S-I-S. Jesus, Jesus. Sy naam is Jesus, die koning van my hart. Sy naam is Jesus, Jesus. Sy naam is ons bid saam. Here Jesus, baie dankie dat U vir ons lief is. Dankie dat U vir ons goed is. Here, ons is in die winter en is al lekker koud. Dankie Here dat U ook die seisoene so laat wissel en dat ons nou in die winter is, maar ons soms sien sommer al klaar uit na die lente en die nuwe lewe. Maar intussen tyd geniet ons die herfsblare wat nog rond lê en sommer om net weer lekker warm aan te trek en snoesig voor 'n verwarmer of 'n vuurtjie te sit en net die hitte te voel. Dankie Here dat ek vir elkeen kan bid wat besig is om eksamen te skryf of besig is met assessering, wil U ook saam met hulle wees en vir hulle ondersteun in hierdie tyd. As ons vandag hier by die KiX-kerk deur U woord lees en leer, wil U ook vir ons 'n klomp nuwe dinge kom leer. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Maats, ek wil vandag met jou praat oor die twee bome in die Bybel. Ek weet nie of jy weet dat die Bybel begin met 'n boom en die Bybel eindig met 'n boom. En tussenin gebeur daar 'n klomp goed. En ek wil graag begin om vandag vir jou te vertel van die heel eerste boom waarvan ons lees. En ons gaan uit die Bybel uit lees om te hoor van hierdie boom. En daarvan lees ons in Genesis 2. Genesis 2, die Here God het verder allerlei bome, mooi om na te kyk en lekker om van te eet, uit die grond laat uitspruit. Ook die boom van die lewe in die middel van die tuin en die boom van alle kennis.
Ja, maats, jy onthou hierdie story, ne? Ja, heel aan die begin in Genesis. Maak God die hele wereld, hy maak die ligte, die son en die maan en die sterre en die voels en die visse en die diere en plante en dan ook die mens. En dan in die middel van die boom, in die middel van die tuin, is daar twee bome, die boom van kennis en die boom van lewe. En dan sê God vir die mens, vir Adam en Eva, dat hulle nie daarvan mag eet nie. Maar ongelukkig kom die ou stoute slang en sê vir hulle dat hulle daarvan moet eet. En Eva eet eerste en dan gaan gee sy ook vir Adam daarvan. En dan onthou julle dat wat gebeur daarna is dat hulle uit die tuin uitgejaag word. En dat hulle dan moet hard werk en daar 'n klomp nuwe reëls gebeur in die skepping. En dat hulle nie meer in die tuin mag bly nie. Nou van daar af in die Genesis verhale gebeur daar 'n klomp stories waarvan ons in die Bybel lees. En dit vertel van die verhale wat God saam met sy mense geloop het, hoe hy gekies het om met mense 'n pad te loop. En dan is daar al die bekende mooi stories wat jy ken, die verhale van Noag en van Rut en van Dawid en Jesaja en Daniel en die leeukuil en al hierdie baie stories. Tot ons kom by die Nuwe Testament. En wat gebeur in die Nuwe Testament? In die Nuwe Testament stuur God sy seun na die aarde toe. En wie is God se seun? Dis reg maats, Jesus. Jesus is God se seun en hy kom om nog 'n nader en 'n meer naby verhouding met mense te hê. En dan loop hy tussen mense en ons lees van al die wonderlike verhale wat Jesus saam met die mense op aarde het. En dit is hy kies sy 12 disippels en dan het hy 'n klomp mense wat hy gesond maak, blindes wat hy laat sien en hy is die hele tyd in gesprek met mense en vertel hy vir hulle van God die Vader. En dan die hartseer verhaal van dat die mense vir Jesus vat en hom kruisig. En nou onthou ons, hoekom word Jesus gekruisig? Jesus word gekruisig om vir ons sondes te sterf, sodat ek en jy eendag weer terug kan gaan na die tuin van Eden toe. Ja, daai sonde wat daar begin het in Genesis, toe hulle van daai eerste boom se vrugte geëet het, waarvan hulle nie mag geëet het nie. Jesus sterf op die kruis vir daardie begin van die sonde en al die sonde en die stoutighede wat daarna gekom het. En nadat Jesus op die kruis gesterf het, staan hy op uit die dood uit. Julle onthou dit. En nadat hy opgestaan het uit die dood uit, gaan hy hemel toe. Dis reg. En ons het hierdie week, donderdag, het ons hemelvaart gevier. Dis die dag wat ons vier dat Jesus nie meer op aarde is nie, maar dat hy na die hemel toe gegaan het. En wat gebeur daarna? Net na hemelvaart is die uitstorting van die Heilige Gees, Pinkster, wat die Heilige Gees in ons kom woon. En nou is God nog nader. God was in die tuin en toe is die mense stout. Toe gaan hulle uit die tuin uit en hulle mag nie teruggaan nie. En toe gebeur daar 'n klomp stories wat God saam met sy mense die pad loop. En toe kom sy seun aarde toe, Jesus, om by ons te kom wees. En omdat Jesus 'n mens was en God was, kon hy nie op al die plekke gelyk wees nie. En daarom gaan hy terug na die Vader toe en stuur hy die Gees wat in elke een van ons is. En nou het julle gelees en geleer die laaste paar weke hier in die KiX-kerk van Openbaring. En Openbaring sê, Jesus sit op die troon en hy is in die regterkant van die Vader van waar hy regeer. En in daardie verhaal in Openbaring sien ons die engele en ons sien die ouderlinge wat voor Jesus se troon buig en dat mens amper nie eers kan sien nie, so lig en so wonderlik is dit. En dit is die verhaal in Openbaring. Nou Johannes sê vir ons in Johannes 1, die evangelie, kom ons lees saam, die woord deur wie ons God leer ken, was reg aan die begin reeds daar. Die woord was by God en die woord was God. Tjoe, maats, dis 'n moeilike sin. Die woord was by God en die woord was God. Nou, wie is hierdie woord wat God was? Vers 2, voor enig iets nog gemaak was,
was Jesus al by God. Hy het alles in die skepping gemaak. Niks het op 'n ander manier ontstaan nie. Hy het alles gemaak. Jesus het ook lewe aan die skepping gegee. Omdat Jesus mense lewe gegee het, kon hulle die regte besluite neem, soos iemand wat 'n lig het om in die donker mee te loop. So Johannes sê vir ons, so ons het in die begin van Genesis, en alles word gemaak, die skepping, na maats. En nou sien ons hier in Johannes 1, dat by die skepping was Jesus reeds daar. God het gesê, laat daar lig wees, en daar was lig. God het gesê, laat daar diere wees, en daar was diere. En deur hierdie wat hy gesê het, het hy woorde gepraat. En Johannes sê vir ons, hierdie woorde is Jesus, en Jesus was voor die skepping, was hy al reeds daar. So maat, Jesus kom nie eers in die Nuwe Testament, begin hy om daar te wees nie. Jesus is reeds, voordat die aarde gemaak is, is Jesus al reeds daar. En hy is by die skepping betrokke. Hy help God die Vader skep. En nou sien ons dat Jesus opgaan, het ons in hemelvaart geleer hierdie week op donderdag. En nou sien ons in Openbaring 12 vers 12, toe sê Christus weer, ek sal gou kom, ek weet wat elke mens gedoen het en ek sal die mens beloon. Ek is die Alfa en die Omega, die eerste en die laaste, die begin en die einde. Daar is hy maats, hier sê Openbaring vir ons precies dieselfde. Jesus is die eerste en die laaste, die Alfa en die Omega. En julle onthou, Alfa en Omega is die Griekse alfabet, met ander woorde die A en die Z, die begin en die einde. So voor die skepping was hy daar, en wanneer alles verby is, sal Jesus nog steeds daar wees. Die mense wat reg lewe, is gelukkige mense. Hulle is soos mense wat skoon klere aangetrek het. Hulle mag eet van die vrugte van die boom van die lewe, en hulle mag deur die poorte ingaan na God se stad. Jo, maats, kyk, hier is die boom weer terug, die boom van Openbaring, is ook die boom wat in Genesis is. Hulle mag eet van die vrugte van die boom van die lewe. Onthou julle maats, in Genesis het ons gelees, hulle mag nie van daardie boom geëet het nie. Maar in Openbaring, nadat Jesus gesterf het en nadat hy opgestaan het en nou dat hy by God in die hemel is en alles nuut gemaak het, nou mag ons van daardie boom eet. Want nou is ons by God, ons is God se kinders, ons het 'n nuwe lewe gekry, ons is nuwe mense. So Genesis se boom wat mense graag soos God wil wees. En God sê, maar julle mag nie daarvan eet nie. En dan gebeur daar die hele wêreldgeskiedenis, waarvan ek en jy nog steeds deel is. Ons is deel van daardie geskiedenis. En hoe God met ons op pad loop, deur sy gees wat in ons is. Maar wanneer ons sterf, of wanneer die wederkoms is, wanneer Jesus weer kom, dan gaan ons by God bly in die hemel. En in die hemel is die boom van die lewe weer terug. En dan mag ons van daardie boom eet. En wat beteken dit? Dit beteken, ons het die ewige lewe. Ons sal vir altyd lewe. Nou hoef ons nie meer bang te wees om van daardie boom te eet nie. Ons mag nou daarvan eet. Openbaring sê, ons word uitgenooi om daarvan te eet. Om deel te wees van God se koninkryk, van die ewige lewe. En maats, dis waarna ons vashou. Dat ons weet dat iemand wat ons van ons wat gesterf het, ons vriende, oupas en oumas, mense vir ons wie ons lief is, het daardie ewige lewe klaar gekry. Hulle is by God in daardie nuwe stad en hulle mag eet van die boom van die lewe, van die ewige lewe. En mag ek en jy weet dat ons uitgenooi word om ook van daardie boom te kom eet, sodat ons ook die ewige lewe kan hê. Mag ons dit nooit vergeet nie. Mag ons onthou dat ons, wanneer Jesus opgaan hemel toe met hemelvaart, gaan maak hy vir ons daai plekkie gereed, sodat ons vir altyd en altyd en altyd en ewig by God kan wees. Amen. Kom ons sluit die oë, maats. Here Jesus, wat 'n wonderlike verhaal. Die verhaal van die twee bome in die Bybel. Daar vroeg in Genesis, toe ons nie mag geëet het nie, en die sonde ons oorweldig het, en hulle net nie kon nee sê nie.
tot by 'n punt wat ons kom in Openbaring waar hierdie boom weer is en U ons dan uitnooi om te eet. Want nou het ons nie meer sonde nie, want U het vir ons aan die kruis gesterf en al ons sonde weggeneem. Dankie Here dat ons die ewige lewe het, ons wat in die Seun van God glo. Amen. Maats, dankie dat julle nog steeds op 'n manier ook vir die kerk gee en deelneem aan ons finansiële bydrae sodat ons weer ander mense kan help. Onthou dat ons besig is met winterhoop en dat ons vir al die kieksmaatjies vra om vir ons blikkies kos te bring, sodat ons in hierdie koue tyd vir mense wat nie kos het nie op die straat 'n blikkie kos kan gee. Hoekom blikkies kos? Want dit kan hulle by hulle hou. Want as jy op die straat bly, het jy nie 'n yskas waarin jy dit kan bære nie. So dit moet kossies wees wat lank kan bly op 'n rak sonder dat dit vrot word. So dalk kan jy onthou om volgende keer vir ons 'n blikkie kos te bring, sodat ons dit weer kan uitdeel. Ek hoop dat jy regtig 'n lekker week sal hê en dat dit met jou sal goed gaan. Mag jy weet dat God vir jou baie, baie lief is, dat sy genade vir jou genoeg is en dat hy elke dag, elke oomblik met jou is. Amen.